Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na indien BTW van 14% reeds in 'n bedrag is. Hoe bereken ons dan die oorspronklike bedrag of 'n ander tipe vraag of bereken die BTW in daai bedrag? Dit is die moeiliker deel van persentasies. Dit word in graad 9 behandel en dit moet al die pad gedoen kan word tot in graad 12 en word in graad 12 in wiskundige lettertyd ook gevra. Net voor ons begin, onthou, indien daar enige iets oor persentasies is in skoolwiskunde wat jy nie verstaan nie, kan jy daai probleem met 'n WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons dit vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur verniet. Hier staan geskryf, die prys insluitende BTW is R70.68. Dit beteken, binne die R70.68 is daar 'n oorspronklike bedrag en 'n 14% BTW. Nou vir die doeleindes om probleme hieroor te kan oplos, moet jy die volgende verstaan. Het ek geskryf, dit beteken 114% van die oorspronklike prys is die R70.68. So 100% is die oorspronklike en 14% is die BTW. So 1% van die oorspronklike prys is dan hierdie gedeel deur 114 en dit is dan R0.62 of 62 sent. Hier kom wat jy nou probeer verstaan, BTW is dus 14% van die prys. Dit sal die oorspronklike prys wees maal 14 van hierdie 114. En met 'n sakrekenaar gaan jy dan kry R8.68 is die BTW wat hier binne-in is. Moenie nou skrik nie, wanneer ons net nou 3 probleme oplos, sal jy verstaan hoe dit werk. 100% van die prys of die oorspronklike prys sal dan hierdie bedrag maal 100 op 114 wees. En dit is dan R62. So ons het hier 'n bedrag met BTW binne hom. Die BTW is R8.68 en die oorspronklike prys is R62. Ons sal nou 3 sommetjies doen om net te kyk hoe ons dit moet doen. Ek het hier met klein getalletjies gewerk, maar jy kan met reuse getalle ook werk. Hier is al geskryf, bereken die prys van die volgende artikels voor die BTW bygetel was. Die voorbeeld sê die prys van 'n Coke is R9.69 met BTW reeds in die prys ingesluit. Noem dit ook in graad 12 wiskundige lettertyd BTW inklusief. Nou wil ons die prys voor BTW bereken. Nou moet jy jou koppie om probeer kry of dit maar net soos 'n slaaf doen. Ons vat hierdie bedrag wat die BTW in het en ons menigvuldig hom met 100 op die 114. En met 'n sakrekenaar kry ons dan die antwoord R8.50 was die bedrag voordat die BTW bygesit is en dit R9.69 geword het. Indien jy nou 14% normaalweg van hierdie bedrag uitwerk en dit hier bytel, gaan jy weer daar uitkom. Maar dis nie die doel van hierdie video nie. Die volgende voorbeeldjie sê, die prys van lekkergoed is R1.99 met BTW ingesluit. Die prys voor BTW moet ons nou bereken. En dit is dan die bedrag maal 100 op 114 en naast en by sal dit dan R1.75 wees afgerond tot by 2 plekke. Die derde vraag sê die prys van 'n sappie is R5 met BTW in die prys ingesluit. Die prys voor BTW is dan die bedrag maal 100 op 114 met die sakrekenaar kry ons naast en by 'n antwoord R4.39 afgerond op die 2 plekke is die prys voor BTW van die R5 se prys. Moenie skrik vir daai laaste paar woorde nie. Moet nou nie in die blou kyk nie. Die vraag sê, die prys van die volgende artikels het BTW bygetel reeds binne-in. Hulle noem dit inklusief. Bereken die bedrag van die BTW wat hier binne-in is. So ons eerste vraag vra, die prys van 'n Coke is R9.69 met BTW ingesluit. Die bedrag van die BTW hier binne-in is, ek lees net weer die probleem, die prys van 'n Coke is R9.69 met BTW ingesluit. Die bedrag van die BTW wat ons nou moet uitwerk is, en dan werk ons uit 14 op 114 maal die R9.69. En dit doen ons met 'n sakrekenaar. So die BTW binne in hierdie bedrag is R1.19. As ek die oorspronklike bedrag wil hê, trek ek net daai daar af. Wat ons die mekaar maak, ons het gewoonlik hier 14 op 100. Dit werk nie so met hierdie berekening nie. Hier is amper klaar met die video. Nog 2 sommetjies. Die prys van lekkergoed is R1.99 met BTW ingesluit of inklusief. Die bedrag van die BTW is, jy vat die 14 op 114 maal R1.99 met die sakrekenaar, kry jy naaste by 0,24, hoekom die naaste by? Want ons rond hom af tot die naaste sent, of twee plekke na die komma. Die laaste vraagie van hierdie video, hulle sê die prys van 'n sappie is R5 met BTW inklusief. Die bedrag van die BTW is dan R5 maal 14 op 114. En met 'n sakrekenaar kry ons dan naaste by R0,61 of 61 sent. Al hoekom ons afrond, is ons werk ons net met geld en ons wil nie met nog getalletjies hier sit nie. Indien ek die oorspronklike bedrag van hier af wil hê, kan ek net hierdie 61 sent hier aftrek en dan kry ek die oorspronklike bedrag voordat ek die BTW bygesit het. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal.